Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenking tyd saam, waar ons Jesus' woorde baie persoonlik maak. Vooral hier met die oploop, so na Kersfees toe, waar Jesus God Immanuel geword het, tussen ons kon bly het en fisies met mense gepraat het hier op aarde. So kom ons vat van die woorde wat hy gesê het en ons maak het asof hy het vir ons sê. Hoor Johannes 6:39, hy sê, dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek van die wat hy my gegee het, nie een enkele een verlore sal laat gaan nie, maar elkeen op die laaste dag sal laat opstaan. Ons het gister gekyk na waarvoor het Jesus gekom, om die wil van die Vader bekend te maak. En nou sê hy iets van wat is die wil van die Vader? En hier sit in die eenvoudige taal, laat nie een mens verlore gaan nie. Maar laat allemaal sal opstaan op die laaste dag. Daai betekenis van daai woorde is, dat allemaal die eeuwige lewe sal kry, en nie in die eeuwige dood sal sterf nie. Hier is die wil van die Vader. Hy wil allemaal red. Hy wil sy liefde aan alle mense gee. Hy wil alle mense vergewe. Hy wil vir alle mense een tweede kans gee. Nou dadelijk sê jy daar ook, ja, maar wat van hom, of jy ken nie al my sonde nie, of daai is dit, of daai. Hey, God wil allemaal een tweede kans gee. Dis sy wil. Sy wil is dat nie een sal verlore gaan nie, maar dat allemaal een verhouding met hom sal hê. Jy sien, ons is kinders van God, geskapen in sy beeld en gelykenis. En God het al sy kinders lief, allemaal van ons, selfs die verlorenes. So wat van hierdie kersttyd, kom ons verkondig hierdie boodskap. Jesus het gekom, sodat niemand verlore hoef te gaan nie. Jesus het gekom, sodat allemaal een tweede kans kan kry. Jesus het gekom, sodat ons allemaal gered kan word. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, dankie, dat dit is nie die Vaderse wil, dat een verlore sal gaan nie. Dit is nie die Vaderse wil, dat een mens moet sterf, sonder vrede, sonder liefde, sonder genade nie. Dit is nie die Vaderse wil, dat een persoon hel toe gaan nie. Here, dit is u wil, dat allemaal gered sal word. En Here, gebruik ons, om hy boodskap uit te dra, van God roep jou, God's lief vir jou, God nooi jou, om deel te word van sy familie. Dankie daarvoor, in Jesus naam, Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun, om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan, of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak, om hierdie bediening aan die gang te hou.